Goeienaand, word vervul met die Gees, deur in pas met die Heilige Gees te lewe. Ons het reeds daarop gewys, dat Paulus een vreemde werkwoordsvorm gebruik om die opdracht om met die Gees vervul te word aan gelowiges te gee. In die vorige gesprek het ons gefokus op die feit dat het in die passieve tyd geskryf is. Dit beteken dat die Here is wat ons met sy Gees vervul. Dit is sy genade wat ons ontvang deur biddend ons harte en hande oop te maak, onszelf leeg te maak en vol van die Heilige Gees te word. Die werkwoordsvorm is echter in 'n opdragvorm geskryf, 'n voortdurende opdragsvorm. Jy in wie die Gees woon, jy moet met die Gees vervul word. Jy kan dit doen juist omdat die Gees in jou woon en werk, maar jy moet as kind van die Here dit doen. Hy verwag dit van jou. Hy versoek jou nie. Hy beveel dit nie bloot aan nie. Hy gee vir jou die opdrag. Dit is jou verantwoordelikheid om met die Gees vervul te word. En as jy dit nie doen nie, gaan dit nie gebeur nie. Pas op dat die feit dat alles uit genade is, nie 'n verskoning word om niks te doen nie. Dit kan nie en dit mag nie. Dit is eintlik eenvoudig. Wat moet ek doen om met die Gees vervul te word? Kom en pas met die Heilige Gees. Doen wat hy doen en wat hy in jou wil doen. Moet hom nie teenstaan nie. Moet hom nie verhinder nie. Moet hom nie bedroef nie. Kom en pas met die Gees deur eerstens gehoorsaam te wees aan die wil van die Vader. Want dit is wat die Heilige Gees se bedoeling is. Reeds in Esegiël, hoofstuk 36 vers 24 tot 28, het die Here beloof dat hy 'n gees sal stuur tot gehoorsaamheid. Ek sal julle tussen die nasies uit wegvat, sê die Here. Julle uit al die lande by mekaar maak en julle na julle land toe bring. Ek sal die reinigingswater oor julle uitgooi, sodat julle rein kan word. Ek sal julle reinig en al julle onreinheid van al julle onreinheid en julle afgoderry. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle 'n hart van vlees gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam nakom. Julle sal in die land woon wat ek vir julle voorvaders gegee het. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees. Die Gees is gegee om gehoorsaamheid in ons te werk. En daarom waar daar nie gehoorsaamheid is nie, daar sal ook nie vervulling van die Gees wees nie. Kom ons stel dit positief. Wie gehoorsaam aan die wil van die Vader leef, leef in pas met die Heilige Gees en kan verder vervulling met die Gees verwag. Kom ook in pas met die Heilige Gees deur tweedens die woord van die Here hoog te ag en jou voor die gesag daarvan te buig. Die Gees het die woord immers geïnspireer en as jy dit minag, kan jy ook nie verwag om met die Gees vervul te wees nie. Wees lief vir die woord, lees die woord, bestudeer die woord. Laat die woord van God jou lewe bepaal. Derdens kom in pas met die Heilige Gees deur Christus gesentreerd te lewe. Die Gees het gekom om Jesus te verheerlik en te sê wat Jesus gesê het, en ons te herinner aan wat Jesus gesê het. Jy kan dus sy vervulling verwag, wanneer jy jou lewe rig op Jesus Christus, wanneer hy die begin en die volleinder van jou geloof is. Ten diepste gaan dit oor 'n lewende, doelbewuste en voortdurende verhouding met die Vader en die Seun en die Gees. Dit word 'n lewenswyse om geesvervuld te lewe. Lewe daarom doelbewus met die besef dat die Heilige Gees in jou woon en in jou werk, dat jy nêrens gaan sonder dat die Gees by jou is nie. En elke dag moet jy jouself hieraan herinner en doelbewus so lewe, dat jy nie die werk van die Heilige Gees in jou belemmer of teenstaan nie. Nee, kom en pas met die Gees van God. Goeienag.